En ek wil net sê, wat 'n jaar het ons gehad. Moeilike tye, goeie tye. Maar die einde van die jaar is hier. En ek wil net sê vir al die boere, die wat water gekry het en reën gekry het, fantasties. Die mense wat nog sukkel, ons dink aan julle. Maar die jaar is verby en volgende jaar gaan 'n goeie jaar wees. Geseënde nuwe jaar.